So ja, ons kindertjies het nou uitgegaan en hulle is daar aan die gang, daar by Jam. So ook 'n hartlike goeiemôre dan vir ons aanlyn Facebook kykers. Dit is al eintlik so 'n deel van ons Sondagoggenddienste om dan nou ook ons Facebook aanlyn kykers by ons te kan hê. En weer eens dankie ook vir die boodskapies en die likes en die hartjies en so aan. Ons waardeer dit. En ek wil net sommer weer eens dan vir almal uitnooi, gaan daar na ons Facebook bladsy toe, gaan like hom daar, gaan follow, soos hulle sê, daar's 'n knoppie wat jy druk follow, druk hom net en dan kan jy ons volg, gaan follow ons. Dit is die moeite werd om ook op daai manier deur sosiale media op 'n goeie manier te kan deel wees en ook so die Here se woord te kan verkondig en te kan versprei. Vanoggend, die van ons wat wil saam met my blaai, gaan ons lees uit 2 Korintiërs hoofstuk 4. Dat ek net gou daar by die regte bladsy uitkom, 2 Korintiërs hoofstuk 4, en dit is in my Bybel 83 vertaling bladsy 236. 2 Korintiërs hoofstuk 4 bladsy 236. Ons gaan daar so 'n paar verse lees, so vanaf vers 7 af. En inderdaad is ons nou vandag so geseënd en bevoorreg om inderdaad Moedersdag te kan vier. Die goedjies wat ons nou uitgedeel het, net om te sê ons dink aan elke moeder en ons waardeer julle. Maar ook daarmee saam, as julle mooi geluister het vanoggend, dit wat Andrei ook gebid het aan die begin van ons diens, dat dit inderdaad dan nou eerskomende donderdag, dis nie meer 'n publieke vakansiedag soos vroegere jare was nie, maar die kerk van Jesus reg oor die wêreld vier dit nog steeds. Eerskomende donderdag, die 14de, is dit dan Hemelvaartdag, en dan 10 dae wat daarop volg, so vandag oor 2 Sondae, as dit die Here so wil is so, sal ons dan Pinkstersondag vier. En dit is waar ons nou al reeds staan in hierdie kerkjaar. So vanoggend gaan ons dan nou eers klaarmaak of afsluit met hierdie afgelope paar Sondae se tema, waar ons geluister het na Romeine 8, in die besonder veral waar ons gehoor het dat Paulus daar skrywe, dat ek, as ek kind van God is, dan is ek meer as 'n oorwinnaar. Nie omdat dit oor my gaan, of dat ek so goed, of so mooi, of so slim, of so sterk is nie, maar alleenlik deur die krag, die opstandingskrag van Jesus Christus, wat in my werk en in my woon. En om dit nou net vanoggend so bietjie finaal saam te vat, gaan ons dan onder andere lees uit 2 Korintiërs hoofstuk 4 uit, daarvan in vers 7, maar ek wil gou met sommer so ou droë grappie begin, maar ek dink daar sal heelwat van ons vanoggend hier sit wat sal sê, ja Eldrey, ek kan nogal identifiseer met daardie grappie. I can relate to that, soos hulle in Engels sê. Nou, hulle sê, daar is nou statistiek, navorsing gedoen, oor die gemiddelde Afrikaanse huishouding in Suid-Afrika. Onder andere is daartoe nou bevind, dat net omtrent 10%, daar is net omtrent 'n 10% kans of moontlikheid of waarskynlikheid, dat wanneer jy 'n plastiese roomhuishouer, jy weet mos, jy kry mos daai roomhuis, deesdae eintlik meeste roomhuis, as jy nou soos 'n 2 liter of 'n 1,8 liter, wat is dit ook al, kry jy 5 liter ook. Maar as jy nou jou roomhuis koop, dan koop jy hom mos in so 'n plastiese houer met die prentjie, gewoonlik 'n foto van die roomhuis buitekant op en geskryf en alles.
So, navorsing sê dat in die gemiddelde Afrikaanse huishouding is daar net 'n 10% kans of moontlikheid dat wanneer jy nou so 'n plastiese roomhuishouer met sy deksel op sal iewers in 'n huishouding vind op hom afkom, so net 'n 10% kans dat as jy nou daai deksel gaan oopmaak, dat daar actually regtig roomhuis gaan in wees. Goed? So net 'n 10% kans dat daar roomhuis in hierdie plastiese roomhuishouer bak gaan wees. Dis nou wat navorsing sê. Waar daar 'n 40% kans is, dat as jy nou daai roomhuisbak gaan oopmaak, dat jy dan een of ander bevrore oorskietkos, of breedie, of die Engelse stew, of een of ander bevrore oorskietkos in daai roomhuisbak gaan kry. 40% kans, sê hulle, in die Afrikaanse huishouding. En dan die laaste ene is dat daar 'n 50% kans is, dat as jy hierdie roomhuisbak gaan oopmaak, sy deksel gaan oplig, dat daar dan inderdaad of waspoeier of wasgoedpennetjies daarin gaan wees. So, dit is nou wat die navorsing sê, op so 'n ligte noot. Maar ek dink baie van ons kan vanoggend nogal daarmee identifiseer, nee. Ek het al grappies gesien op die Facebook, dan sê hulle, ja, maar julle moet ophou die vrouens om die goed so in die plastiese roomhuisbak, het is dit vanoggend toe ek by die werk kom, dog ek het lekker kos, toe ek oplig, toe is dit oumou waspoeier. So, maar dis 'n baie handige ding, nee, om daai plastiese roomhuisbak te hê. Baie makliker as wat jy jou Tupperware bakke partykeer moet weggee en dan kom hulle nooit weer terug nie. Maar dit is vir my net so op 'n ligte noot. So, baie keer dan is daar, hoe kan ek sê, iets wat jy nie verwag het nie, in 'n omhulsel, of in 'n houer, soos nou die waspoeier wat jy in 'n roomhuisbak kry. Maar dan is en dan is dit natuurlik nou glad nie waarop jy gehoop het nie. Maar dan is die ander kant nou ook waar van 'n omhulsel of 'n houer, en dit het nou werklik gebeur. Ek gaan nou nie te veel detail gee nie, maar een van my familielede het vir my een keer vir ons dit vertel, dat sy 'n geskenk gekry het vir haar verjaarsdag. En toe sy nou die geskenk oopmaak, toe sien sy maar, dit is een van daardie klein koekies seep. Ek dink die ouer vrouens, veral vanoggend, die ouer moeders, is Moedersdag, sal dalk heel goed weet waarvan ek praat. Ek dink ek kry dit nog in die winkels vandag, maar dis nie meer so, dink ek, gewild soos vroeër jare, toe ek 'n kind was nie. Dit is so seepie, ek dink sy naam is Vinolia. Nee, en hy is nogal, dit is 'n seepie met die naam Vinolia, en dan kry jy uit so lieflike geur, en dan het jy partykeer om in so mooi verpakking gekry met so 4 verskillende seepies so saam. Maar in elk geval, ek weet nou nie of dit so ene was, maar dit was toe nou 'n lekker ryk seepie wat in 'n boksie was, wat sy toe nou kry vir haar verjaarsdag by iemand. En toe sy hom nou so oopmaak, die geskenkpapier afhaal, en sy sien, okay, dit is nou so 'n seepie wat in sy boksie is, het sy hom toe nou weer mooi toegemaak, en nou iewers gebeere, seker maar daar in die hangkas of iets. En dan gebeur dit mos nou maar partykeer dat jy ewe skielik besef, o my aarde, hierdie persoon verjaar, en ek het nou nie iets om vir daardie persoon te gee nie. Nou, wat dan partykeer 'n gewoonte is dat jy dan nou so 'n bietjie gaan krap daar by die huis, en jy kyk gou, is daar nie nog 1 of 2 geskenkies, miskien wat jy nou nog nie oopgemaak het nie, wat jy nie net, weet, dis nou 'n krisis, miskien kan weer mooi opmaak, of wat ook al, en dan nou vir daai persoon gee nie, wat ek eintlik niks regtig nie verkeerd sien nie. So, dit is toe nou juist wat die familielid van my toe nou glo gedoen het, toe nou onthou van die seepie, toe die ander persoon verjaar, die seepie gaan uithaal, weer mooi toegemaak, en toe nou vir die ander persoon gegee, wat toe nou verjaar het. Nou nie vir dieselfde persoon nie, maar toe nou vir die ander, seker maar ook 'n dame gegee. En so 'n hele ruk later,
toe sal die familielid van my nou weer die persoon raakloop wat nou vir haar oorspronklik die sepie mos nou vir haar verjaarsdag gegee het. En as ek nou reg onthou, het die familielid gesê, sy was eintlik ook nogal so bietjie verontwaardig gewees, toe sy nou die geskenk gekry het van die persoon af, dat dit nou maar net 'n sepie was. Maar sy het toe nou maar seker niks gesê nie. Maar in elk geval, so toe loop sy nou weer die persoon raak, wat vir haar die sepie oorspronklik gegee het. En die persoon gesels so, en toe vra die persoon nou vir haar, maar hoor hier, het jy toe nou, ek kan nie onthou wat die bedrag was nie, maar dit was baie geld in daardie jare gewees, kan ek sê nou maar die R100. Vra sy, het jy toe nou die R100 noot gekry wat in daai boksie seep was, wat ek vir jou gegee het, vir jou verjaarsdag? So ja, en toe's die familielid van my, dink ek nogal heel ongelukkig, dat sy toe nou nie geweet het van die R100 noot, wat in die boksie seep was nie, wat sy toe nou onwetend vir die ander persoon as 'n geskenk gegee het. Nou uiteindelik was die ander persoon seker toe nou baie beïndruk met die sepie en die R100 noot daarbey. Dis nou as daai persoon nou nie weer daai sepie vir iemand anders aangepas het nie, maar dit sal ons nou nie weet nie. Maar hoekom vertel ek dit nou vanoggend? Want dit is dan nou ook natuurlik so, dat 'n mens partykeer iets baie kosbaars kan kry in iets wat in 'n omhulsel of 'n verpakking wat van buite af nie eintlik lyk asof dit veel werd is nie. Soos wat dit nou die geval was met die sepie en die R100 daarin. En inderdaad is dit wat Paulus ook dan nou oorskrywe vanoggend hier in 2 Korintiërs hoofstuk 4, hier vanaf vers 7. Hoekom sê ek so? Kom ons gaan lees daar, want hy skryf hier oor iets onbeskryflik kosbaar en onbeskryflik kragtig, wat verpak is, as ons dit so kan sê, in 'n geestelike sin, in iets wat eintlik nie soveel werd is as 'n mens die twee teen mekaar sou opweeg nie. Maar kom ons gaan kyk gou wat skryf hy hier. Vanaf vers 7. Ons, dis nou ons wat kinders van God is, wat hierdie skat in ons het, is maar kleipotte wat maklik breek. Die krag wat alles oortref, kom dus van God en nie van ons nie. In alles word ons verdruk, maar ons is nie te neergedruk nie. Ons is oor raad verleë, maar ons is nie radeloos nie. Ons word vervolg, maar nie deur God verlaat nie. Op die grond neergegooi, maar nie vernietig nie. Die sterwe van Jesus dra ons altyd saam in ons liggaam, sodat ook die lewe van Jesus sigbaar kan word in ons liggaam. Voortdurend word ons wat lewe, terwille van Jesus uitgelewer aan die dood, sodat ook in ons sterflike bestaan die lewe van Jesus sigbaar kan word. Ons lees net tot sover vanoggend. Weer vers 7, ons wat hierdie skat in ons het, is maar kleipotte wat maklik breek. Die krag wat alles oortref, kom dus van God en nie van ons nie. Amazing waarheid, wat Paulus hier vir ons, glo ek, die Here deur Paulus vanoggend net weer vir ons wil kom onderstreep. Want sien, en dit sluit dan nou aan by dit waarmee ons besig is, was die afgelope paar Sondae. Hierdie opstandingskrag van Jesus Christus. Ons het dit gehoor, ons het dit gelees, ook onder andere in Efesiërs hoofstuk 1, ons gaan nie nou so intoe blaai nie, maar jy is welkom om dit te gaan lees, wanneer jy self kan, wil tyd het, vers 19 en 20, staan daar geskrywe, en dis ook Paulus wat dit daar neerskrywe, en hy bid dit, hy sê, mag ons al hoe meer besef, ons wat kinders van God is, watter
onbeskryflike groot krag daar in ons aan die werk is. En dan skryf hy en hy sê, dit is dieselfde krag wat in ons aan die werk is, en let wel, jy moet 'n kind van God wees, anders is dit nie van jou waar nie. As jy 'n kind van God is, dan is daar dieselfde opstandingskrag van Jesus Christus, waarmee God vir Jesus daardie Sondagoggend uit die dood uit laat opstaan het, toe daai graf leeg was, daai klip weggerol was, en daardie doeke opgevou was, daardie grafdoeke, daardie selfde krag is aan die werk in elke een van ons wat in Jesus Christus glo. So weer eens, en ek het dit al gesê, maar partykeer moet mense dinge 'n paar keer hoor, voordat dit werklik hier binne in jou hart kom lewe. Mag die Heilige Gees dit al hoe meer 'n werklikheid maak in elkeen van ons se lewe. Dat daardie opstandingskrag vanoggend in jou aan die werk is. Soos wat jy hier sit vandag. En of jy nou 5 jaar oud is en of jy 85 of 95 of 100 jaar oud is, dit maak nie saak nie. Want sien, dit gaan nie oor my nie. Dit gaan nie oor ek wat so groot of sterk of slim of mooi of wat ook al hoef te wees nie. Maar dit gaan oor God so onbeskryflike en onbeperkte krag wat in my werk en verder wil werk. En dan, om terug te kom na dit wat ons vanoggend gelees het, dan sê Paulus, dit is soos 'n skat wat ons in ons binneste het, wat ons in ons binneste ronddra. Hierdie opstandingskrag van God self. En hy gebruik die beeld van 'n kleipot. Hy sê, ons, met ander woorde, ek as mens, is eintlik maar, as jy die twee met mekaar sou vergelyk, as jy nou God se opstandingskrag vergelyk met my menslike liggaam, ons menslike liggaam, dan as jy daai twee langs mekaar sit, dan is dit eintlik maar so goed, jy sit 'n kosbare skat in 'n kleipot. Nou, in daardie tyd sou die mense baie mooi verstaan wat hy bedoel as hy die beeld gebruik van 'n kleipot, want in daardie tyd was 'n kleipot maar gelykstaande aan 'n kartondoos of 'n kartonboks, né? Baie van ons deesdae het so lag gekry, verlede week toe ek vir my een buurvrou oor kan die straat, ek was toevallig by die huis gewees en ek sien hierdie bakkie wat buitekant by hulle huis staan en hy toet die hele tyd en ek sien dit is die courier guy. En ek WhatsApp haar gou en ek sê van hoorie, daar's mense buitekant julle huis wat goed vir aflewer en sy sê sy's by die werk, sy sukkel so om daai pakkie in die hande te kry, kan ek dit asseblief gaan haal? En ek gaan toe en ek kry toe kode en allerlei goeders daar so en ek kry toe nou die pakkie vir haar. En toe nou die middag, toe sy by die huis kom, toe kom sy gou oor en haar een dogtertjie is wel, ek weet nie oud is haar dogtertjie nou nie, en dan nou die klein boetiekie ook, maar die dogtertjie is seker so skat so 7-8 jaar oud. En ek gee toe nou die pakkie en dis toe nou goedjies vir die verjaarsdagpartytjie van die dogtertjie wat toe nou deur Temu bestel is. En die dogtertjie hak af en sy sê in Engels toe nou iets van I love ordering stuff from Temu. Toe dog ek, okay, jy moet net baie mooi selfbeheersing ook hê. So lag ek en haar ma daaroor, nee. Daar's so baie goed wat jy kan bestel, maar in elk geval, so as jy nou iets bestel, sê nou maar wat ook al, dan gewoonlik selfs jou kos, jou heerlike Romans pizza, wat se pizza jy ook al wil bestel, dan bring hulle dit gewoonlik in 'n kartonhouer, nee. En as jy nou dalk iets bestel het van Takealot of van Temu, wat 'n plek ook al, en dis nou iets wat baie cool is, dan veral dink ek ons jonger, ons tieners, dan gaan jy mos nou nie kan wag om daai houer of daai boks of wat ook al in die hande te kry en dan partykeer dan skeer jy hom mos nou baie vinnig af of jy skeer hom oop want jy wil net uitkom by dit wat binnekant is. Dit gaan nie vir jou oor daai boks nie. En net so het die mense in daai tyd geweet dat 'n kleipot
is eintlik maar soos daai omhulsel. Dis maar soos daai pizza box, of soos daai Temu box, of daai Takealot box. Dit gaan nie vir jou oor die box nie, dit gaan oor dit wat binnekant is. En dan gebruik Paulus hierdie voorbeeld en hy sê ons in vergelyking met God se krag, nie bygesê dat ons nou niks werd is nie. Nee, ons is kosbaar. God ag ons hoog. Dit sê Jesaja vir ons. Ons is wonderlik geskape deur God en elkeen van ons is belangrik en spesiaal. Maar in vergelyking met God se krag wat in en deur my wil werk, gaan dit nie oor my nie. Dit gaan nie oor ek wat so goed of bekwaam of sterk moet wees of slim moet wees, sodat God se krag deur my kan werk nie. Inteendeel. En vanoggend se boodskap is nou glad nie lank nie. Dit sluit aan by dit wat Paulus so goed geleer het. So 'n bietjie verder daar in 2 Korintiërs hoofstuk 12 vers 9. Skryf Paulus en hy sê mos hy het hierdie doring in sy vlees gehad en hy het God 3 keer gebid om dit van hom af weg te neem en uiteindelik het God gesê, maar my krag kom juis tot volle werking wanneer jy swak is. En daarom sal ek veel eerder, het hy gesê, oor my swakhede roem. Want as ek swak is, dan is God se krag des te meer sterker in my. So die bottom line, soos hulle vanoggend sê, is dat ek en jy, soos ons vandag hier sit, eintlik kan dankie sê Here, en dat ons kan sê, maar U wil my gebruik, U krag is in my. Enigste vereiste daarvoor is dat ek Jesus moet ken. Dan is God se opstandingskrag in my, omdat die Heilige Gees in my kom woon. En daai opstandingskrag van God se Gees is in my. So ek hoef nie vanoggend 100% volmaak te wees, of 100% reg te wees, of te voel, alles is nou uitgesort in my lewe, nou, of eers eendag wanneer alles uitgesort is in my lewe, en ek geen probleme meer het nie, of geen hang-ups het meer nie, of geen whatever het nie, dan eers sal ek deur God gebruik kan word nie. Nee, dis nie wat die Bybel vir ons sê nie. Die Here sê vanoggend vir jou, kom soos wat jy is. Want jy is uiteindelik, is ons eintlik maar soos hierdie kleipotte, wat maklik kan breek. Dit gaan nie oor ons nie, dit gaan oor God se krag, wat net deur ons wil werk. En waar los dit jou en my dan vanoggend? Soos ek sê, eerstens om te weet, God wil deur my werk. Nie eers eendag, wanneer ek dit of dit bereik het, of dit reg gekry het, of dit gedoen het nie. Nee, hy wil my nou en hier en nou gebruik. Maar die enigste voorwaarde is, nommer 1, dat ek Jesus Christus in my hart ingenooi het, dat ek hom ken, en dan nommer 2, dat ek bereid is. En net vanoggend voor die Here kan kom staan en sê, Here, hier is ek, met al my tekortkominge, al my gebreke, al my, moet jy sê, hang-ups nie, maar hier is ek, gebruik my, omdat ek weet, U krag wil deur my werk. En ja, soos wat ek myself aan die Here oorgee, kom hy, en hy genees my emosionele probleme, my geestelike probleme. God wil my nie net los, en nou moet ek nou maar so aankarring op my eie nie. Nee, hy wil my verder aanraak, en my verder genees, en my verder laat groei, om meer en meer soos Jesus te word. Hy is besig met daai proses. Maar ek hoef nie te wag tot eendag nie. Terwyl God besig is om my aan te raak. En baie keer juis deur dit, my swakhede, wil God baie keer juis dit gebruik, om iemand anders se lewe te kan aanraak. As ek sê nou maar deur 'n moeilike situasie gekom het, of een of ander uitdaging kon oorkom, of een of ander probleem, dan verstaan ek beter as iemand anders deur dieselfde tipe ding gaan, omdat ek self daardeur gewerk het en God my kom aanraak het.
So met Pinkster dan nou so om die draai, glo ek wil die Here ons dan nou inderdaad vanoggend kom roep en kom sê, ek wil jou gebruik, want my opstandingskrag is in jou. En God wil sy gees deur my laat vloei. Die enigste voorwaarde is dat ek in gehoorsaamheid sal kom en sê, Here, hier is ek. Gebruik my tot u eer. Amen. Hemelse Vader, dankie dat ons vanoggend net weer hierdie gedeelte kon lees en dit kon hoor. Dat dit uiteindelik nie gaan oor my krag of my status of my bekwaamheid nie. Inteendeel, Here, u krag kom juis tot volle werking, soveel kere, wanneer ek swak is. In en deur my swakhede, kan u amazing dinge doen. Wil u groot dinge doen. En so kom ons vanoggend voor u troon en sê, Here, hier is ons, net soos ons is. As kind van u, weet ek u krag, u opstandingskrag, die krag waarmee Jesus uit die doodheid opgewek is, deur God die Vader. Daardie krag is in my aan die werk. Here, laat dit al hoe meer 'n werklikheid word in my en laat dit uitvloei na die mense rondom my, sodat hulle die goeie werke kan sien in my lewe, my liggie wat helder skyn, en aan u al die eer sal gee. Ons bid dit in u naam. Amen.